Nehemia hoofdstuk 1. Ik ga nou weer niet die hele hoofdstuk lees nie. Ek gaan net weer vir u vers 3 voorhou as ons tekst van oordenking hier die hele reeks dienste. En hulle het vir my gesê, jy moet nou onthou, dit is nou die ouens wat uit ballingskap gekom het, en hulle sê vir Nehemia, die volgende, en die stadse muur en die poorte wat verbreek is, die oorgeblewenes wat vrygekom het uit die gevangenskap daar in die provincie, verkeer in groot nood, elende en in smaad. Hoekom? Want hulle poorte is afgebreek, mure is omgeslaan, en die vijand kan nou inkom en maak net wat hy wil. En die muur van Jerusalem lê stikkend, en sy poorte is met vuur verbrand. Ons kom by die laaste drie poorte in hierdie oggend, en my gebed is dat hier in hierdie, op hierdie naweek, bietjie ietsie aan die brand gesteek is in die hart, om bietjie verder te gaan krap by die poorte van Nehemia, en die stad Jerusalem, en dit is vir my so wonderlik, die boodskap wat na vore kom, uit hierdie poorte uit, en vir my wat my nog net keer op keer bevestig is, is dat die woord waar is, en dat die God wat ons aanbid, is die God van waarheid, en dit is die enigste ware God, daar is nie een ander God nie, daar is nie een ander naam op hierdie aardbodem, waardoor u en ek in die hemel kan kom, as deur die naam Jesus Christus. Dat hierdie boodskap keer op keer na vore kom, die boodskap van wedergeboorte. Dat hierdie boodskap keer op keer na vore kom, die boodskap van heiligmaking. Keer op keer kom dit uit, ons moet net een bietjie gaan krap, en gaan soek, een bietjie gaan delf, en dan gaan u sien, wat se wonderlike dinge kom uit die woord van die Here uit. Nou ja, ons het nou vanoggend stilgestaan by die waterpoort, net daar die een poort wat gehandel het oor die woord van God en daar die woordkie stilte tyd, wat in die kind van God se lewe moet wees. Ons het vanoggend nou net die een poort behandel, ons kom by die tweede poort of die derde poort, die derde laaste poort, dan nou vanoggend en dit is die perdepoort. Die perdepoort, Nehemia hoofstuk 3, lees ons uit die woord van die Here, vers 28 staan daar, bokant die perdepoort, het die priesters herstel, elkeen oor sy huis. Nou ja, die priesters het dit herstel, elkeen oor sy huis. En ek dink, wanneer ons praat van die perdepoort, dink ek ook een bietjie baie dinge daar intrek. Dinge van dienaarskap, omdat die perd is een dier wat dien. Hy is die een wat die karretjie trek. Hy is die een waarop gery word. Hy is die een wat in daardie tyd dalk die lande omgeploeg het en daar die ploeg getrek het. Hy is die een wat het gedoen het. Of dalk diensbaarheid. Ons kan dit ook een bietjie intrek as ons praat van die perdepoort. Ons kan praat van gehoorsaamheid. My verhouding in die Here Jesus, hoe gehoorsaam is ek aan hom? En wanneer laas het ek as kind van God die stem van God gehoor. En as ons praat van die stem van God, dink ek, dis die Heilige Gees wat in ons harte praat. En die Heilige Gees praat nie soos wat ek praat vanoggend nie. Jy kan my allemaal hoor. Maar die Heilige Gees kom en hy fluister sag in die hart van die mens. En dan is die vraag, is daar gehoorsaamheid? Is ek op daar die plek dat die sagte influistering van die Heilige Gees, dat ek het kan hoor, en dat ek gehoorsaam kan wees aan die woord van die Here? Maar ek wil graag, as ons praat van die perdepoort vanoggend, bietjie stilstaan by 'n ander onderwerp wat gaan oor die perde. En die perdepoort. Elke keer as ons die woordjie perde lees in die woord van die Here, 90% van daardie kere handel oor oorlogsvoering. Elke keer, 90% oorlogsvoering. Dit gaan gepaard met oorlogsvoering. So die perdepoort dra 'n baie duidelike boodskap vandag vir een vir my as die kind van God, kan ons sê van geestelike oorlogsvoering. En ek wil sommer aan die begin sê, dat het stap hand aan hand met die waterpoort, namelijk my stilte tyd. Dit stap hand aan hand. Die twee kan nie van mekaar af losgemaak word nie.
En wanneer een mens praat van geestelijke oorlogsvoering, en u weet net zo goed als wat ik weet, ons is in een geestelijke oorlog betrokken vandaag. Aan wat sy boek denk u? Kan ik voor u zeggen? Ik hoop u denk aan die boek Efesiërs. Efesiërs, wat baie duidelijk praat, Paulus schrijft voor die gemeente van Efes, en hij praat over hier die geestelijke oorlogsvoering. Efesiërs hoofdstuk 1 tot en met hoofdstuk 3 handel over die kind van Godse positie in die Heere. Efesiërs hoofdstuk 4 tot en met hoofdstuk 6 vers 9 handel over die kind van Godse dagelijkse wandel, een heilige levenswandel. Ons het gestrand met u gepraat oor die ou mens, en ek het vir u gevraag, gaan lees Efesiërs. Daar die hoofdstukke wat handel oor een heilige levenswandel en die ou mens wat afgeleid moet word. Efesiërs hoofdstuk 6 vers 10 tot aan die einde praat van die kind van God en geestelike oorlogsvoering. Gaan lees dit. En ons is nie in een oorlog betrokken met mekaar nie. Ja, die dinge wat daar buiten aangaan, die moord en die dood en die geweld. U en ek is bezig met een ander oorlog. Een oorlog tegen die siele vijand. En u weet, net zo goed als wat ek weet, dat die aanvallen van die siele vijand geweldig is in die tijd waar ons leven vandaag. Voor al ons als kinders van God. Daarom wil ek gesê vanoggend, als je niet stilte tyd hou nie, as jy nie by die woord van God uitkom nie, sal jy nie bly staan nie. Want die vijand, ons vijand, het baie meer as 6000 jaar sy ondervinding. Ie en ek word moeg en mat. Hy word nie moeg nie. Hy gaan nie op vakantie nie. Hy vat nie 'n middag slaapie as hy moeg word nie. Hy ken ons. Hy weet waar lê my en jou swak plekke. Hy weet waarom ons te pootjie, sodat ons val. Ons is in 'n geestelike oorlog betrokke. Gaan lees dit. En vir die kind van God wat nou al, vir u wat nou saam met my nou al hierdie poorte behandel het, van die skaapspoort, die vispoort, die ou poort, die valleipoort, die aspoort, die fonteinpoort en dan nou die waterpoort. As jy kom by die perdepoort en jy het al die vorige poorte herstel in jou lewe, is het by die perdepoort waar God, die kind van God, kan begin gebruik. En ek wonder, as ek hierdie stelling maak, die kind van God wat nog nie heiligmaking deelagtig is nie, wil ek jy vra, kan hy doeltreffend deur God gebruik word? En dan wil ek saam met die vraag vir u die antwoord gee, hy kan nie doeltreffend gebruik word nie. Slegs wanneer die poort herstel is, die fonteinpoort herstel, slegs wanneer ek die Heere vertrou het om my, die Heilige Gees vertrou het om my te reinig en te heilig, kan ek doeltreffend gebruik word deur die Heer Jesus Christus. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 staan daar, want hoewel ons in vlees wandel, voer ons die strijd nie volgens die vlees nie, want die wapens van ons strijd is nie vleeslik nie, maar krachtig deur God om vestings neer te werp. Het is nogal ietsie om te dink, die wapens wat ons in God het, gebed en die woord, is nogal een hele bybelstudie en een ding op sy eie daai. Terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word teen die kennis van God en elke gedachte gevangen neem tot die gehoorsaamheid van of aan Christus. 1 Petrus 2 vers 11 staan daar so, geliefdes, ek vermaan julle as bewoners en vreemdelinge om julle te onthou van vleeslike begeertes, wat stryd voer teen die siel, en hou julle lewenswandel onder die heidene skoon. Praat met ons vandag. Hou jou lewenswandel onder die wat nie gered is nie skoon. Hy gaan verder, sodat as hulle van julle kwaad spreek, soos van kwaaddoeners, hulle op grond van die goeie werke, wat hulle aanskou, God kan verheerlik in die dag van besoeking. Die verantwoordelikheid wat ons het in hierdie geestelike oorlog, in hierdie geestelike stryd waar ons staan elke dag, om 'n heilige lewenswandel te leef. Ons lewe in 'n oorlog. Ek wens ons kon regtig uit my hart uit, dit voel vir my, partykeer ons skeep, of ek het dalk die poorte 'n bietjie afgeskeep die naweek.
maar daar is net nie tyd om diep in te gaan in elke ene nie. En die perdepoort dra net so 'n kosbare boodskap van hierdie geestelike oorlog waarin u en ek betrokke is. En ek wil u aanmoedig, gaan krap 'n bietjie dieper. Gaan krap 'n bietjie dieper. Maar ek wil graag by die laaste twee poorte bietjie stil staan vanoggend. Ons kom by die tweede laaste poort, namelijk die oospoort. Vers 39 van Nehemia hoofstuk 3, of 29, skies, van Nehemia hoofstuk 3. Daarnaas het Sadok, die seun van Immer, teenoor sy huis herstel, en na hom het Semaja, die seun van Seganja, die bewaker van die oospoort, herstel. Nou die oospoort, ek het 'n prentjie van hom, ek weet dit is hoe die oospoort vandag lyk. Hier is elke bietjie een meer bekende prentjie, hoe die oospoort, daar is nog een as ek reg is, daar is hy, jy kan sien met die doom daar in die agtergrond, dis hoe die oospoort vandag lyk. Kom ons gaan. Dis hoe die oospoort vandag lyk. Nou, soos wat sy naam sê, en soos wat hier opgeskryf is in die woord van die Here in Nehemia, lê die oospoort aan die oostelike kant van die stad. En die oospoort kyk uit op die Olyfberg. Nou die Olyfberg, weet u, dra aan die woord van God 'n wonderlike betekenis. Die Olyfberg was die berg waar die Here Jesus opgestaan het toe hy opgevaar het hemel toe. Toe hy vir die disippels wat daar was gesê het, gaan dra die evangelie uit. Die Olyfberg is dieselfde berg waarop die Here Jesus sy voet gaan neersit wanneer hy weer terugkom. Hierdie oospoort is dieselfde poort waardeur Jesus ingegaan het 'n week voor sy kruisiging, toe hy op die donkie se rug gery het en oor daardie palmtakke gestap het. Dit was hierdie oospoort waarin hy ingegaan het. Dis dieselfde oospoort, en ek gaan nou vir julle sê hoekom sê ek so. Dis dieselfde oospoort waardeur die Here Jesus gaan inbeweeg wanneer hy weer by die wederkoms van die Here Jesus, wanneer hy sy voet op die Olyfberg gaan sit. Die woord sê die Olyfberg gaan in twee split, die noordelike en die suidelike gedeeltes in, en dis dieselfde poort waar Jesus weer gaan instap in die stad Jerusalem. Rondom hierdie oospoort is daar 'n wonderlike, wonderlike gedeelte in die woord van die Here, en ek wil u nooi. Jesegiel hoofstuk 44. Blaai asseblief saam met my na Jesegiel hoofstuk 44. Jesegiel 44, 'n kosbare gedeelte oor hierdie poort. Vanaf vers 1, net drie versies vir u lees. Toe het hy my teruggebring na die buitenste poort van die heiligdom, wat na die ooste kyk, en dit was gesluit, soos wat hy nou gesluit is. En die Here het vir my gesê, hierdie poort moet toegesluit bly, dit mag nie oopgemaak word nie, en niemand mag daardeur ingaan nie, omdat die Here, die God van Israel, daardeur ingegaan het. Daarom moet dit gesluit bly. Wat betref die vors, hy moet as vors daarin sit om brood te eet voor die aangesig van die Here. Van die voorportaal van die poort af moet hy ingaan en op dieselfde weg daar uitgaan. Nou, jy kan een bietjie verder gaan lees, een bietjie verder gaan krap rondom die oospoort, maar dit is 'n wonderlike gedeelte rondom die oospoort. Jare terug was dit moslems wat die oospoort so toegebou het soos wat hy daar is. Met ander woorde, hy is gesluit. Niemand gebruik meer daar die poort nie, en om alles te kroon, is dit die moslems gewees wat gegaan het, en hulle het hier die grafte voor daai mense gaan begrawe voor die oospoort. Alles om te keer dat dit wat in die Jesegiel staan sal waar word. Alles om dit te keer. En dit is vir my so wonderlik wanneer ons praat van Jesus en ons lees van die oospoort en ons lees van die oospoort wat toegesluit moet bly totdat hy weer kom. Daar 'n wonderlike betekenis en 'n wonderlike boodskap wat die oospoort vandag vir my en vir u dra. En ek wonder as ek jy vra, wat is die boodskap van die oospoort? Wat sou jy sê? Mag ek vir jy sê? Precies dit, Annie. Die oospoort
dra die boodskap van die wederkomst van Jesus Christus. Hy kom weer. En dis diezelfde poort wat een dag sal oopskeer soos wat die Olijfberg oop gaan splijt, waardoor Jesus weer gaan inbeweeg in Jerusalem. Dit is voor mij wonderlijk om te zien hoe die woord van God en hoe die hedendaagse wereld bij elkaar komt. Dat is die moslims wat omgesluit het. Dit is wonderlijk hoe dit weer bij elkaar komt. En wanneer ons praat van die wederkomst, dan praat, lees ons in 1 Thessalonicense 4 vers 13 tot 18, ek gaan het nou nie vir u lees nie, maar ons lees daar van die wegraping. Ons lees daar, dit is waarvoor u en ek nou wacht. En samen met die wegraping, as die Heer Jesus kom om sy kinders te kom haal, net so vir, wie gaan samen met Jesus met die wegraping? Wie gaan samen? Dis die wat gered is. Die wat gered is. Samen met die wegraping, die wat gered is, is daar een eerste opstanding. Ons lees het in die woord van die Heer. Die wat in Christus ontslaap het. Gaan lees dit, 1 Thessalonicense 4 vers 13 en 18. Wanneer die wegraping plaasgevind het, begin daar een tydperk op die aarde, ons noemde die groot verdrukking. 2 Thessalonicense hoofstuk 2 staan daar so, dat die antichrist, net na die wegraping, gaan die antichrist geopenbaar word. Een tyd van groot verdrukking, soos wat daar nog nooit op hierdie aarde was, sal begin. 7 jaar lang. Die wereld gaan die antichrist aanhang. Hulle gaan, want hy gaan geweldige vrede bring, en ek wonder, ek lees dit nie, ek wonder. Vir hom om vrede te bring in die wereld, moet daar nie dalk een groot oorlog uitbreek nie. Ek wonder maar net, ek dink maar net. Ek dink baie aan hierdie dinge. Maar in elk geval, die Jode gaan hom aanhang. Vir 3,5 jaar lang, nadat 3,5 jaar lang voorbij is in die middel van die groot verdrukking, gaan hulle besef, maar hierdie is nie die ware Messias nie. In die volgende 3,5 jaar gaan nog meer intens wees as die eerste 3,5 jaar. Gaan lees dit in die Openbaring hoofstuk 16. En dan as daar die, eindelijk die hele openbaring, tot en met hoofstuk 16, 17, 18, maar hoofstuk 16 handel meer oor die wederkomst van die Heer Jesus. As die wegraping plaasgevind het, en die groot verdrukking is voorbij die 7 jaar, vind die wederkomst van die Heer Jesus plaas. En net voordat die wederkomst plaasvind, die kinders wat weggeraap is, die kinders van God wat weggeraap is, is saam met God in die hemel vir die rechterstoel van God. Gaan lees dit, en dan gaan ons saam met die Heer Jesus afkom, met die wegraping. En daar gaan een groot slag wees, in die dal van Megiddo, met die naam van Armageddon. Het gaan een geweldige slag wees, geweldige oorlog wees. Jesus kom weer. En as daar iets is wat jou moet bemoedig meer as ooit tevore, is dit die feit dat Jesus gesê het, hy kom weer. Hy is nie een mens dat hy so lieg, of een mensekind dat het om so berou nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie, of iets spreek en dit nie waar maak nie. Jesaja 62 vers 6 sê, julle wat die Here herinner aan sy beloftes, moet nie rus nie. Laat hom nie met rus nie. Die wonderlijke voorreg, die wonderlijke reikhalsende verwachting wat ons het, dat hy weer gaan kom. Weet daar die woorde, reikhalsende verwachting, beteken letterlijk om jou nek te rek en te kyk, ja, wanneer kom die Heer Jesus? Reikhalsende verwachting om uit te kyk, wanneer kom hy? Om sy kinders te kom haal. Matteus 24 vers 27 staan daar, want soos die weerlig uit die ooste uitslaan en tot in die weste skyn, so ook sal die komst van die seun van die mens wees. Sagaria, daar die wonderlijke profesie wat daarin geskrywe staan rondom die Olijfberg, Sagaria 14 vers 3 en vers 4 staan daar, en die Here sal uittrek en stryd voer teen die nasies, soos op die dag van sy stryd die dag van oorlog. Vers 4 staan daar, en in die dag sal sy voet staan op die Olijfberg, wat voor Jerusalem lê, aan die ooste kant, en die Olijfberg sal middeldeur gespleit word,
van oos na wes, tot een baie groot dal, en die een helfte van die berg sal wegswyk in die noorde, en die ander helfte na die syde. Weet jy wat baie interessant is, as ons nou praat van die wederkomst van die Heere Jesus, en dat Jesus weer gaan kom, en ons wacht vir die wegraping, wanneer Jesus ons gaan kom haal, en ons om gaan ontmoet in die lig. Hierdie wonderlike belofte van Sagaria. Vandag, so rukkie paar jaar terug, was daar twee maatskappye, die een was een oliemaatskappy wat gaan boor het op die berg, op die olijfberg. Toe hulle toetse daar doen en al hy goeders doen, toe kom hulle achter, daar is een skeer onder in die berg en die berg is reeds bezig om uit mekaar uit te beweeg. Hulle kan nie daar olie boor nie. Een hotelgroep het diezelfde probeer doen. Hulle wou daar een hotel bou op die olijfberg wat uitkyk oor die stad Jerusalem. Hulle het dieselfde toetse daar gedoen, hulle het dieselfde bevinding daar gemaakt, ons kan nie hier bou nie, enige oomblik, enige tyd, kan hier die olijfberg in twee inskeer. Dit is wonderlik. Dit wat gebeur in die wereld, dit wat ons lees in die woord van die Here, is bezig om waar te word. En hoe wonderlik sal dit nie wees, lieve toorder, as u en ek hier die poort sal herstel, die oospoort. En ek kan nie wag om te sien die dag as die Heere Jesus kom, hoe daar die oospoort weer gaan oopmaak en Jesus weer daar kan deur beweeg nie. Hoe wonderlik stem dit ooreen met die woord van die Heere. Ek wil u nooi 2 Petrus. Lees asseblief saam met my 2 Petrus hoofstuk 3. Net so 3 versies lees. 2 Petrus hoofstuk 3 vanaf vers 11 staan daar die volgende: terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoedanig moet julle nie wees in heilige wandel en godsvrug nie. Julle wat die koms van die dag van God verwag en verhaas, waardeur die hemele deur vuur sal vergaan en die elemente sal brand en versmelt. En dan vers 13 is my kosbare versie. Hy sê: maar ons verwag volgens sy belofte nuwe hemele, nuwe aarde waarin geregtigheid woon. Daarom, geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, beywer julle dat julle vlekkeloos en onberispelik, onberispelik beteken daar mag nie iets in, daar mag nie geraamte agter die deur hang nie. Daar mag niks wees waarop iemand sy vinger in jou lewe kan lê nie. Onberispelik voor hom bevind mag word in vrede. Beywer julle. Mag dit so wees, dat ons hier die oospoort sal herstel en sal uitkyk met reikhalsende verwagting na die dag wanneer Jesus kom. Ons kom by die laaste poort, waarmee ons ons reeks dienste gaan afsluit. Die laaste poort, die perdepoort, die oospoort, en dan een klein poortjie daar so, jy kan hom amper nie eens sien, is net so, op baie prentjies net so swart kolletjie, die wagpoort. Vers 31 van Nehemia 3 lees ons: na hom het Malkia, lid van die goudsmede, herstel tot by die huis van die tempelbediendes en die koopmans teenoor die wagpoort en tot by die bokamer op die hoek. Nou die wagpoort, in Engels is dit the inspection gate of recruiting gate. Die oospoort, Jesus kom weer. Die wagpoort dra ook vir ons 'n wonderlike boodskap. Daar is twee, ek wil vir u al twee noem. Die wagpoort dra die eerste boodskap van waakzaamheid. Waak en bid. Ons het vanoggend gepraat van bid en bou. Spit en bid. Waak en bid. Laat my dink aan die 10 maagde wat gewag het vir die bruidegom om te kom. 5 van die maagde was reg met afwagting. Die lampies was vol olie. 5 van die ander van die maagde het aan die slaap geraak. Die lampies het dood gegaan. En hulle was nie reg, hulle het nie gewaak en gebid vir die dag, vir die oomblik, vir die uur, wanneer die basyn sou blaas en die bruidegom kom om sy bruidjie te kom haal nie. My vraag is,
is een ek waakzaam. Is ons reg. Is ons zeker alles in mijn leven is reg. Elke poort is herstel. Alles in mijn leven wat niet daar behoort, in een kind van Godse leven niet, het die Here sy vinger daarop vir my gelee, daar by die aspoort en vir my gewys. James, kry klaar daarmee, handel daarmee. Weer eens wil ek hier vat na Esegiel 22, daar die man wat God gesoek het om in die bres te staan, om met die een hand die bres, die gat toe te bouwen en met die andere hand die vijand uit te hou, waakzaam te wees. Nou die dag, toe ek een boodskap, voor ek gehad om een boodskap te bring daar in die gemeente, oor die held van God Gideon. En hoe waakzaam 300 van daar die manne was. Je weet van 32.000 af. Toe sê God, vraag vir die manne, my woorde nou, gaan lees dit. Vraag vir die manne, wie is bereid om oorlog toe te gaan en wie nie? As jy wil weggaan, gaan weg. 10.000 het oorgeblij. God sê vir Gideon, is te veel, nog minder. En die weet, die ken die verhaal, vat hulle daar na die dam toe, laat hulle drink. 9700 lek die water op soos honde. 300 was waakzaam, was gereed en het die water geskep met die hand en naar die mond toe gebring. 300 manne en die Here verslaan een menigte met daar die 300 manne, waakzaamheid. Ek wil by u aanmoedig vanoggend, wees waakzaam, wees wakker. Ons het gisteraan daar oor gepraat, daar by die huis. Ons moet die Here vertrou, ons moet waakzaam wees, dat u en ek nie sal val nie. 1 Korintiërs sê, hy wat meen dat hy staan, moet oppas, dat hy nie val. Ons moet die Here vertrou, ons getrou sal bly. Getrou sal bly tot die einde toe. En ek wil vir u sê, die siele vijand kom nie met een groot leen nie. Hy gaan jou nie vang met een groot leen nie. Hy gaan jou vang en hy gaan jou meesleer en wegvoer met ietsie kleins. Ietsie kleins. En hy het jou. Hy het net een klein versoekie nodig en hy het jou. En hy trek jou weg en voer jou oor uitsvee. As jy so ver van die Here af weg. Wees waakzaam. Die tweede boodskap, wat die wagpoort van praat, dis die hek waar die weermacht gestationeer was in Jerusalem, omdat het die swakpunt was van die stad, het hulle daar die weermacht gestationeer. Dit was daar waar die weermacht geblei het en sy basis opgerig was, in die noordooste van die stad. Daar het hulle die weermacht ookies geinspekteer, gekyk dat hulle reg is, geregistreer vir die weermacht, reg vir aksie. Die tweede boodskap, wat die wagpoort van praat, is die regterstoel van God. Dis die kind van God, wat by die wegraping weggevoer gaan word. Die Bybel gebruik die woord weggevoer in 1 Thessalonisense, gaan lees dit. Weggeruk is een ander woord. Waantoe vat hy ons? Ons ontmoet hom in die hemel, naar die regterstoel van God. In die hemel, verskoon die Afrikaanse uitdrukking, maar ek dink jy gaan het beter so verstaan, is dit een hemelse prysuitdeling, waar die Here ons gaan inspekteer, wil ek die woord gebruik, soos wat hier by die wagpoort plaasvind. Gaan inspekteer, hoe, James, het jy gelewe? Dit waarmee ek jou vertrou het, my evangelie, die boodskap, die heilige lewenswandel, hoe het jy geleef? En jy weet van die 5 krone, die beloning, die hemelse beloning, die hemelse, as ek het so kan gebruik, die hemelse munt, waarmee jy en ek beloon gaan word, een dag, as jou saak met God reg is, en wedergeboorte het plaasvind. Ek wil het graag vir jy noem, die onverwelklike kroon, die geestelike wetloperskroon. Ons lees van hom in 1 Korintiërs 9 vers 24 en 25. Die kroon is 'n kroon wat vir die gegee het, gegee word, wat hier die geestelike wetloop waarin ons betrokke is, met getrouheid, met passie, met volharding gewandel of geloop het,
gehardloop het. Die geestelike wetloperskroon. Nou ja, ons kan dit sommer dadelijk deurtrek en dadelijk toepas. Hierdie wetloopbaan u en ek is, hoe hardloop ons om? Net nou die dag was dit die Komrits gewees. Nou, ek kyk nie Komrits nie, daar was maar in maagheid iemand wat het gehardloop het. Maar, tot aan die einde, met inspanning, met baie moeite, het hierdie ookie gehardloop, tot aan die einde, en hy klaargemaak. Die geestelike wetloperskroon. Die tweede kroon, is die kroon van roem. 1 Tessalonisense 2 vers 19. Dis die kroon wat uitgedeel gaan word, vir die kind van God, wat die evangelie getrou uitgedra het, wat nie stil geblei het nie. Wat nie stil geblei het nie. Nou ja, die derde ene, die kroon van geregtigheid. Kan ons dit een beetje makkelijker maak en sê, ons heilige levenswandel. 2 Timoteus 4 vers 8. Die kroon van heerlijkheid, of die wederkomskroon. As jy een verwachting het, as die oospoort herstel is in jou leven, dan is die kroon van heerlijkheid een van die kroone wat jy sal kry, want jy het een reikhalsende verwachting na die dag wanneer Jesus gaan kom om sy kinders gaan te kom haal. Die wederkomskroon. Ons het het lief. 1 Petrus 5 vers 4 lees ons van die kroon van heerlijkheid. Die laaste ene, die kroon van die lewe, Openbaring 2 vers 10. Of die martelaarskroon is een ander naam. Stefanus is sekerlik een van die ouwens wat eerste in die ry staan om hier die kroon te ontvang. En ek dink baie keer, ek wonder wat sou ek gedoen het, as het my lewe sal kos, sal ek nog steeds bly staan. En ek is van harte oortuig, dat liewe toehoorder, as jou saak met God reg is, maar heiligmaking het nog nie plaasgevind nie, sal jy nie bly staan nie. Maar, as wedergeboorte plaasgevind het, en jy wandel in die krag en in die naam van Jesus Christus, en jy is vervul met die Heilige Gees van God, dan en dan alleen sal jy die krag hê om te bly staan. Al sterf jy, al kos dit jou lewe. Dan en dan alleen, want uit jou eie uit sal jy nie bly staan nie. Die laaste ene was die kroon van die lewe, die martelaarskroon. 2 Korintiërs 5 vers 10 staan daar, want ons moet allemaal voor die rechterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die lichaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of dit goed is, of kwaad is. Dis by die rechterstoel, waar ons gaan beoordeel word, nie veroordeel nie, beoordeel word, vir ons lewe, wat ons gelewe het. Is jy gereed? Ek sluit af. Is u reg wanneer Jesus kom om ons te kom haal? Was daar 'n ontmoeting in jou lewe waar ek die skaapspoort herstel het? My lewe dra ek die evangelie uit, is die vispoort herstel. Het ek die Here vertrou vir hartsreiniging, vervulling met die Heilige Gees? Is ek op standaard? My verhouding met God vandag in die tyd waar ons lewe, die enigste manier hoe jy gaan staande bly is deur die waterpoort te herstel, die woord van God in jou lewe. Is daar 'n verwagting? Besef ons, die koms van die Here Jesus is so bitterlik, bitterlik naby. Ek dink is naby, nog nader as ooit tevore. Kyk net 'n bietjie die dinge wat aangaan in ons land, en nie net ons land nie, ons wereld. Hebreërs 12 vers 2 sê, die oog gevestig op Jesus,
die leidsman en voleinder van die geloof, wat voor die vreugde wat om voorgehou is, die kruis verdraait, die skande veracht het, en aan die rechterkant van die troon van God gaan sit het. 1 Korintiërs 15 vers 58 sê, daarom my geliefde broeders, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat jylle weet dat jylle arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. Lieve toehoorder, herstel die poorte. Amen.